Ek is ongelooflik trots. Jessie, dit is so voorreg om 'n ere doktorsgraad te kry. Maar is eintlik so onregverdig, jy weet, want ek het in 'n spansport gespeel. Dit gaan oor die afrigters, die bestuurders, dit gaan oor 'n klomp mense wat in my hele lewe lank my ondersteun het. So ek sê vir hulle dankie, want as dit nie vir hulle was nie, sou ek nie vandag 'n ere doktorsgraad gekry het nie. Dis uiters belangrik dat jy akademie en sport saam doen, want op 'n stadium gaan sport ophou. Wat gaan jy dan doen? Jy weet, wat se vaardighede het jy dan? En ek het dit absoluut gedoen. Ek het regtig hard gewerk en op die rugbyveld en ook van die rugbyveld af. So ek hoop dat sport persoonlikhede is en sportmans en vrouens as hulle jonk is ook kyk na wat hulle gaan doen as hulle klaar is met sport. As jy gaan kyk, ek is altyd op 'n video, as jy sien hoe opgewonde is ek. Toe John Smit hulle gewen het, was ek daar gewees. Toe Sia die eerste keer in 2019 in Japan. Ek het amper 'n hartaanval gekry. Ek het gesê like, dit was insane. Dit was so mooi en ook weer laas jaar, 2 jaar terug in Parys. So dit is maar deel van my DNA en ons gaan nie net vir die finaal nie, ons gaan vir hele rukkie en volg die Bokke en ek dink ons gaan iets gaan doen in Australië.